So okay, ek weet nie hoekom het ek nie lankal hierdie video gemaak hier nê. Maar hier is vir julle 'n baie goeie geheimpie. Ek is vandag hierso by Champion Tires, Champion Wheel and Tire in Stilfontein. Okay. Ons koop al vir die afgelope 30 jaar al die plase tyres hierso nê. Nou ek het al elke ou onder die son getraai as dit kom by pryse, diens, kwaliteit, daai goed nê. Kom ek sê dit vir julle so, dis die moeite werd om 'n bakkie te stuur of 'n lorrietjie van Jan Kemp af. Laat hy hierso Stilfontein toe ry en kom tyres haal, nê. Nee, so goed is hulle pryse. Nou ek het nou ander ding. Ek ry hierdie Michelin LTX in, nê. Nou net gou vinnig. Ek weet dis nou nie vir almal op die plaas miskien die beste tyre nie, nê, maar vir my langpad of vir jou Fortuner of Everest of wat ook al, nê. Moet ek eerlikwaar sê, ek weet nie of daar regtig 'n beter tyre is nie. As jy hier goed opgesit het, dan ry jy nie ander tyres. Nommer 1, jy kry nie papwiele nie. Nommer 2, vat 'n raai hoeveel kilos sit hierdie ouetjie op, né? Nee? Hy het nou 'n volle net so oor die 100 000, 102 000 kilos gedoen om presies te wees, né? Nee? Check nou hoe lyk daai ou, né? Nee? En daarso is nou die nuwes, né? Nee? So, sorry, dis die nuwes voorop sit, né? Nee? Right, so daarso is die nuwes. Okay. Die eerste ding is ongelooflik lig, jou dieselverbruik. Dis die eerste tyre in my lewe wat ek opgesit het en gevoel het, luister hierso, eers. Jy kan sommer voel die stuurwiel is ligter, nê. Nee, okay, maar dis die een ding. So op daai tyres, nê. Nee, R700 cheaper per tyre wat ek al op 'n ander plek kon kry. By the way. Okay. Trekker tyres, wa tyres, stroper tyres. Enige tyre wat jy aan kan dink, nê. Nee. Bel vir Zander, nê. Nee. Nou John se plek. Nou maar blykbaar het Zander sy pa weggejaag, nê. Nee. En hy sê tot en met Kersfees gee hy basies omtrent hierdie tyres verniet weg. So, luister hierso. Alle grappies op 'n stokkie. Bel vir Zander, kyk in die caption, nê, of Google net Champion Wheel and Tire Stilfontein en gee hulle 'n try as dit kom by trekkerbande pryse, want enige tyre prys, kyk of jy iewers ter beter kan regkom. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.